Goeiemôre, lieve gemeente. Baie welkom bij vanochtendse erediens. En ons is so dankbaar dat jullie ingeskakel het. Baie welkom vanochtend. Nie net aan ons gemeentelede nie, maar ook aan persone wat van ooral oor af ingeskakel het. Baie hartelijk welkom bij onze erediens. Vandaag is ook Moedersdag. Dwars oor die wereld word gevier of gewy aan moeders. En ons wil net vir al die moeders sê in onze gemeente en ook allemaal wat ingeskakel is, baie hartelijk geluk met Moedersdag. Ons hoop dat u een baie aangename dag sal het. Ons hoop dat u gespoiled sal word en dat u mooi geskenkie sal kry. En ja, dat het net vir u aangename dag saam met die kinders sal wees en vir die wat getrouwd is saam met hulle man sal wees. So baie hartelijk geluk. Kom ons luister nou na die afkondigings vir die week. Hallo mama, gelukkige Moedersdag. Mama, ek is baie lief vir mama. En mama sorg vir ons en mama het laatst jaar vir ons kere gekom. En mama sorg vir ons baie mama. Good morning everybody. Happy Mother's Day to all the moms. We love you and appreciate you. Bye. Happy Mother's Day, Mommy. I love you. You're the best mommy in the world. Enjoy your day and thank you for all that you did for me. Môre almal. Ons het 'n paar afkondigings vir vandag. Eerstens wil ek vir almal sê dat ons weer maskers gekry het by die kerkkantoor wat teen $50 beskikbaar is. Julle kan dit in ons kantoorure kom optel wat van 8:30 tot 4 is, van maandag tot donderdag en op vrijdag is het van 8:30 tot 12:00. Die maskers lyk so vir almal wat nog nie gesien het nie. Dit is met ons logo opgeprint en ja, dit is baie mooi gemaak. Dan wil ek ook vra as daar iemand in die gemeente is wat 'n drone het, wat 'n kamera het, om asseblief 'n voorie te skakel want hy het dit dringend nodig. Alle graad 1 tot graad 3 kan dan ook hulle boeke kom optel by die kerkkantoor in dieselfde tyd as wat die maskers ook opgetel kan word. Volgende op die lys is ons verjaarsdag. Ek wil net baie geluk sê aan almal wat hierdie week verjaar en vir hulle sê dat hulle 'n baie lekker dag moet hê. Ons wens vir julle baie seën toe en dat julle sommer baie koek sal eet. Ons wil dan ook vir almal baie dankie sê wat aan ons vriesprojek deelgeneem het en vir ons kos hierdie paar weke gebring het. Ons gaan die kos wat ons hierdie laaste week ontvang het aan Eastern Court Ouetehuis skenk. En dan wil ons ook vra indien iemand nog nie gebring het nie en vir ons kan bring, sal ons dit baie waardeer. Kyk dan nou gerus na 'n video van hierdie projek wat alles vir julle verduidelik van hoe om die kos te vries tot hoe om dit te verpak en dan vir ons te bring.
Lieve gemeente, kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons loof U en ons prijs U heilige naam. Al die lof en al die eer en al die majesteit en glorie kom U toe. Loof die Heere oor my siel, met alles wat in my is, sy heilige naam. Loof die Heere oor my siel en vergeet nie een van sy weldade nie. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word nou aan die geskenk van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam met mekaar lekker saam, Draw Me Close to You. Kom ons sing lekker saam met ons band, Draw Me Close to You. Lieve gemeente, wat een prachtige gebed het ons nou gesing. Is eindelijk mos een gebed, draw me close to you, never let me go. So prachtige gebed. Onze skriflesing vandag gaan ons voort met waar Marco verlede week gestop het. Ons gaan lees saam met mekaar Jona hoofstuk 2. En ek herinner u net daaraan dat ons met een reeks bezig is wat Marco begin het en
wat ik dan vandaag voortzet. En volgende week zal ons collega Forrie afsluit met die reeks. So kom ons lees dan ook vandaag Jona hoofdstuk 2, baie bekende gedeelte. Maar voordat ons lees, kry maar sommer net die Bybels, anders volg maar die skriflesing op die bord. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons loof U en ons eer U vir hierdie voorreg wat ons het, om ten spuite van lockdown, ten spuite van inperkings, dat ons nog saam met mekaar gemeenskap van gelowiges kan wees. Alles het op een ander manier, maar dankie vir hierdie voorreg. Dankie dat ons nie ingeperk is om U evangelie te verkondig en om kerkdienste te hou nie. Ons eer U daarvoor. En daarom, wanneer ons op hierdie Sondag, op Moedersdag, weer so saam is, dan bid ons Here dat U ons skriflesing en die oordenking sal seën. Ek bid Here dat U deur die werking van die Heilige Gees ons nou net so rustig sal maak, kalm sal maak, Here, dat ons mooi kan hoor, wat is dit wat U in hierdie tyd vir ons wil kom sê op hierdie dag. Mag die skriflesing en die oordenking van my hart geseend wees. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Ons skriflesing dan, Jona hoofstuk 2. En Jona hoofstuk 2 is dan eindelijk die gebed van Jona. Daar's mense wat hierdie gebed ook noem die psalm van Jona. En heel waarschijnlijk omdat hierdie gebed van Jona soveel ooreenkomste met een hele paar psalms het. So ek kan net sowel sê, kom ons lees dan nou die psalm van Jona. Ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 9. Vers 1 tot en met vers 9. Toe bid Jona daar binnen in die vis tot die Here sy God. Jona het gesê, in my nood het ek tot die Here geroep en hy het my gebed verhoor. Diep in die doderyk het ek hulp gevra en U Here het my gehoor. U het my die diepte ingegooi, diep in die see, en die watermassas het my omring. U het golf na golf oor my laat gaan. Ek het gedink, ek het uit U gesig verdwyn, maar toch sal ek weer U heilige tempel aanskou. Die waters het my toegevou, die groot water het my omring. Seegras was om my kop gedraai. Ek het afgesak. Ek het afgesak tot by die fondamente van die berge. Die aarde het my vir altyd toegesluit. Maar U, Here, my God, U het my van die dood gered. Toe ek wou vergaan, het ek aan die Here gedink. En my gebed het by U gekom in U heilige tempel. Die wat op nuttelose afgode vertrou, verlaat hom wat liefde aan hulle betoon. Terwyl ek 'n loflied sing, wil ek aan U 'n offer bring. Wat ek beloof het, sal ek doen. Hulp kom net van die Here af. Toe beveel die Here die vis en hy het vir Jona op die vasteland uitgespoeg. Tot sover ons skriflesing. Salig is hulle wat daarna luister en ook hulle lewens op hierdie fondamente bou. Liewe gemeente, ek wil graag vandag met u praat oor 'n tema. It is never over until God says it's over. It is never over until God says it's over. Tot hiertoe het die Here ons gedra. Nou,
Vrienden, ek wil graag hê jy moet op die skerm kyk. Dan moet jy net kyk wat jy daar sien. Daar so 'n stout mannetjie. Hy moes seker iets verskriklik gedoen het wat haar in kettinge vasgemaak is. Nou jy weet mos hoe's dit. Almal wat in kettinge vas is om 'n spesifieke rede is mos maar altyd onskuldig. So ek weet nie wat hy gedoen het nie, maar hy's in kettinge vasgemaak. Ek het nogal gewonder, wil jy nie so rukkie net kyk na die video hier agter my en hier langs my nie? En dan het ek gewonder, jy moet net kyk, wat sien jy? Wat sien jy op sy gesig? Wat vertel sy liggaam vir jy? Kyk net so bietjie daarna. Ja, nee, hy lyk maar baie bang. En hy lyk verlate. En hy lyk sommer so eensaam. En hy lyk so hulpeloos. En as ek mooi na hierdie video kyk, dan lyk dit vir my, hy probeer loskom, maar hy kan nie. Vasgevang, toegesluit in kettinge. Dit moet verskriklik wees. Dit moet verskriklik wees as jy in 'n posisie is waar dit vir jou lyk jy gaan nooit loskom nie. Ek wil vanoggend vir u vra, het jy al so gevoel? Het jy al so gevoel dat die lewe en dat lewensomstandighede en dat die uitdagings van die lewe, dat die probleme van die lewe jou met kettinge vasgemaak het? Was jy nie al op 'n plek waar jy so gevoel het, jy sit en jy's magteloos, jy's gefrustreerd, jy's depressief, want dit lyk vir jou, daar is geen uitkoms nie. Die sleutels van die slotte aan die kettinge pas nie. Wie was nie al by so 'n plek waar jy voel, jy's vasgemaak, en jy gaan nooit hier loskom nie. Weet jy hoeveel mense het as gevolg daarvan hulle eie lewe geneem? Wat net gevoel het die lewe is nie meer die moeite werd nie, want ek is vasgevang. Die kettinge bind my. Jy weet vriende, in hierdie dae waarin ons nou leef, sien ek net kettinge om soveel mense. En ek moet vir jy sê, dis hartverskeurend. Of soos die Hollanders sal sê, dis 'n verdrietige toestand waarin mense vir hulle bevind. Jy sien soveel kettinge om soveel mense. My hart was so seer. Of laat ek liewer sê, ek was so verdrietig hierdie week gewees. Toe ek hierdie week mense raak geloop het met kettinge om. Ek gesels met iemand hierdie week, 2 dae gelede, gesels ek met iemand wat vir my sê, weet jy wat, hierdie jaar vier ek as te ware die 30ste bestaansjaar van my besigheid. Hy sê, dis veronderstel om die hoogtepunt van my besigheidsjare te wees. 30 jaar in besigheid. Hy sê, weet jy wat, van my werkers werk al van die 30 jaar, 28 jaar by my. Hy sê, baie van my werkers, en ek gebruik sy direkte woorde, baie van my werkers voel soos my eie bloed. So het ons oor 28 jaar, 30 jaar saamgewerk. Hy sê, Zak, my hart is gebreek. Ek weet nie wat om te maak nie. En weet die vriende, daai oomblik toe hy dit vir my sê, toe kon ek die hartseer in sy oë sien, en sy liggaam, wat as te ware gebreek is, oor die toestand waarin sy besigheid is.
Hy sê my grootste hartseer is dat ek hierdie geliefde werkers van my, as dinge nie verbeter nie, sal ek hulle moet laat gaan. U weet hoe ek van hy man af wegdraai, toe besef ek hoe omstandighede een mens kan vastbind, soos dat het vir jou voel, jy gaan nooit hier uitkom nie. Kort daarna gebeur toevallig op diezelfde dag, bel een directeur van een groot maatskappy my, en hy sê, ek wil net bietjie met jou praat. Hy sê, jy weet hoeveel lodges besit onze maatskappy. Van die lodges het kort gelede oopgemaak. Hy sê, my vriend, op die oomblik is die invloei van finansies so swak en die uitvloei van geld is so veel, ons gaan het nie maak nie. Ons sal honderde van onze werkers moet laat gaan. Een dag daarna, vriende, gesels ek met een werker, ook by een toeristemaatskappy, en sy sê vir my, Ankel Zak, wil jy weet hoe gaan het met ons maatskappy nie? Ek wil vir Ankel Zak sê, hierdie maand verloor ek alreeds 30% van my inkomste, en weet jy wat, volgende maand, 50%, en my man staar een afdanking in die oë. Ek weet nie, hoe gaan ons dit oormaak nie, hoe gaan ons dit oorleef nie. Vriende, dit is hoe die kettings van COVID-19 baie mense vastgedraai het. Dit is hoe die kettings van COVID-19 baie mense vastgedraai het. Hoe baie mense in ons gemeenskap binnen in hierdie wereld sit soos dit, weet nie hoe gaan hulle uitkom nie. Was jy al by jy plek wat jy gereken het, dit is klaar praat met jou. Die kettings is te stijf vast gemaak rondom jou. Weet jy wat? Ek dink, Jona was al by so punt. Ek dink, Jona het gemeen, dit is klaar praat met hom. Daar die oomblik, toe hulle vir Jona van die boot afgooi, in die onstuimige see ingooi, ek dink daai oomblik, het het by Jona gekom, dit is klaar praat met hom. Want, as mense bevrees was, dat hulle sou vergaan vanwe die storm terwyl hulle op 'n boot was, hoe meen jy, gaan jy survive alleen op die oop onstuimige, stormachtige see, sonder 'n boot? Ek dink, Jona het gereken, dis klaar, dis oor en verby, die eindvlekkie oor sy lewe het geblaas. Dink 'n bietjie, vriende, hoe benoud moet 'n mens wees, as die dood jou lê en loer, as die dood jou inwag as te ware? Kan jy vir jou indink, in Jona se skoene, jy gaan verdrink, en daar is nie 'n manier hoe jy uit daardie storms van die see gaan ontsnap nie, en jy spartel nog, of jy sak af in die see, en dan die volgende oomblik, terwyl jy hierdie gedagtes het, ek gaan verdrink, ek is nou 'n drenkeling, ek gaan dit nie maak nie, vir die volgende oomblik, soos die verhaal vertel, word jy ingesluk deur 'n beest, deur 'n vis. Vir hom in sy mind was die vis nie 'n teken van redding nie. Vir hom in sy mind was dit nou net dit gewees. Die vis uit Jona se perspektief was nou die eindvlekkie wat oor sy lewe geblaas het. Ek dink in die eerste plek, toe hy in die see afgaan, het hy al gedink dit is verby, maar ek dink nou dat die vis verby gekom het,
en hij in die belly of the beast beland, denk ik, het hij besef, nou is het klaar met mij. Dis oor en uit. Die eindvleekje het geblaas. My lewe is nou tot een einde. Ek kom achter, vrienden. Dis hoe baie mense nou voel. Dis hoeveel vrees daar in soveel mense is. Soos Jona, dit is klaar met my. Selfs die mense wat op die strate bedel, of ons soms soos ons maar in die algemene straat al sê, die mense wat op die strate zoela, hulle vra nie meer geld nie. Weet jy wat vra hulle? Hulle vra vir jou, het jy nie vir my kos nie? Ek is honger. Dit breek my hart. Al wat Jona, die drenkeling, nou doen, is om in sekondes te bid. En al wat ek as een ware, as ek hierdie beelde visualiseer, al wat jy hoor, hom sê is, die woorde wat hy nog kan uitkry, hy rig om na God, en hy sê net, Here help. Wanneer hy in die visse mag kom, dan het hy niks anders wat hy sê nie, Here help. Een besef, dat net God, van wie hy weggevlug het, dan net God vir wie hy op een keer geminag het, dat God, net God om kan help. Daarom hierdie gebed, soos die Nederlanders al gesê het, ek riep uit my nood tot die Here. Uit die skoot van die dodenryk kreet ek om hulp. Dit is wat sê, hy bid, maar hy salig onbewus, terwijl hy bid, en aan die een kant met die gemengde gevoelens is van, ek gaan sterwe, ek bid, maar ek weet ek gaan sterwe, is hy salig onbewus, luister mooi, is hy salig onbewus, dat God ook die God van die see is, dat God ook die God van die storms is, dat God ook die God van die vis is, so terwijl hy bid, en die eindvleikie oor sy lewe oor blaas, weet hy nie, dat God in die gemaal van die water by hom is nie. Hy hoor miskien die eindvleikie as gevolg van sy omstandighede, maar hy besef dit nie. It is never over until God says it's over. Hy besef nie, dat al blaas omstandighede oorverdovend, die eindvleikie oor sy lewe, het God nog nie. Because it's never over, until God says it's over. Want weet jy wat? God het 'n plan met sy lewe gehad. God het 'n plan met sy lewe gehad, en die sterkste storm, so dit nooit kon keer nie. Die verrassing uit die psalm van Jona, soos die gebed ook noem, is dat God was daar. God het opgedaag. God het deur die storm vir Jona gevat. En weet, is so mooi ontdekking uit die tekst wat ek maak. Terwijl Jona spartel, en terwijl Jona ding dis klaar met hom, en terwijl hy ding die eindvleekie het geblaas, en terwijl hy ding dis klaar praat met hom, en al hierdie sparteling, vriende, was God daar gewees. He was always there. Laat ding my sommer aan hy lied wat sê, He was there all the time. Want wanneer God 'n plan met jou lewe het, dan sal hy nie toelaat dat die storms van die lewe jou vernietig nie. Dit hoor ons later in Jona se dankgebed self, that God was there all the time, waiting patiently. In sy dankgebed bevestig hy dit so mooi. Hy sê, die waters het my toegevul, die groot water het my omring, seegras was om my kop gedraai,
Ik heb afgezakt tot bij die fundamenten van die bergen. Die aarde heeft mij voor altijd toegesluit. Maar U, Heere my God, U het mij van die dood gered. Because He was there all the time. And it's never over until God says it's over. Ik wonder of baie mense nie so voel nie. Nie noodwendig net as gevolg van COVID-19 nie. Maar ek wonder of baie mense as gevolg van klomp omstandighede nie so voel nie, dat die waters het my toegewou, die groot water omring my, seegras is om my kop gedraai, ek is afgesak tot by die fundamente van die berge, die aarde het my toegesluit, een gevoel van kettings, van die lewe wat om my gedraai is, dit is klaar met my, want ek wil vir u vanoggend sê, ek denk die wereld lê in die belly of the beast, so ek sê, die belly of corona, en mense kry swaar. Dis asof mense soos Jona oorboord gegooi is. Dis asof jy mense sien, hulle sak net dieper en dieper in die see in. Vriende, soos Jona, ons moet nie ophou om onsself op God te rig nie. Ons moet nie ophou om na God te draai. Al sak ons af, al is ons in die belly of the beast, laat ons aanhou roep, vriende, laat ons aanhou op God vertrou, laat al is het die enigste woorde wat ons uitkry, en al sê ons het 1000 keer van mekaar, Heere help, en onthou, al is die kettings om jou lyf, asseblief onthou, omstandighede blaas nie die eindvlekkie oor jou leven nie. God het een plan met jou leven en it's never over until God says it's over. He is there all the time. So, it's never over until God says it's over. God het nog nie die eindvlekkie oor ons levens geblaas nie. Until then, gaan sit ons nie. Until then, gooi ons nie handdoek in nie. Tot dan bid en vertrou ons God met alles wat ons het, want tot hiertoe, vir die laaste 2 maande, tot hiertoe, het God ons gedra. Amen. Ek wil graag vandag sy diens afsluit, en vir u vra om na die volgende prentjie te kyk, die volgende skilderwerk te kyk. Hierdie skilderwerk is gedoen deur 'n kunstenaar, 'n Chinese kunstenaar, met die naam Heki. En hy het hierdie prachtige skilderwerk gedoen. So ek wil vir jy vra om vir 'n oomblikkie na dit te kyk. Wat sien jy? Kyk net so 'n bietjie daarna. Jy kan sommer met mekaar praat daar by die huise, net sommer vir mekaar sê, wat sien jy op hierdie skilderwerk van Heki? Jy is reg, wat ons sien is die groot vis, wat ons sien is 'n boot met sy bemanning op, en heel waarschijnlijk die water wat onstuimig is. Maar ek wil vir jy uitdaag om weer na hierdie skildery te kyk, en dan wil ek by geselsie wees saam met mekaar, wat sien jy op hierdie skildery? As u mooi kyk op die kant, sien u 'n figuur. Die kop daarbo en die lang arm wat so onderom kom. Weet u wie is dit? Dit is God. God wat nog die heeltyd daar was, in die moeilikste, stormagtigste tyd. Die tyd waartoe almal meen hulle vergaan, was God daar gewees, met sy hand onder hulle almal, vir hulle vasgehou, en hulle nie laat gaan nie. He was there all the time. It is not over until God says, it's over.
Amen. Lieve vrienden, broers en zusters, as nou tyd om die Here te dien met die offers. En soos wat onze gewoonte is, nou in die afgelopen tijd, vraag ons dat u kan dier Pay Today of dier EFT, kan u nou die offers aan die Here bring. En ons wil net sommer by die geleentheid baie dankie sê vir onze gemeentelede, wat so getrou hierdie afgelopen tijd wel hulle offers dier Pay Today of EFT oorbetaal het. Baie, baie dankie daarvoor. Maar nou weer vandag gee ons vir die geleentheid om die offers te bring. Al die gegevens wat u nodig het, kan u hier op die bord sien. En dan terwijl u nou die offers oorbetaal, speel ons vir jou lied. En dit is deur 'n groep opgeneem, juist in hierdie COVID-19 tyd, hierdie tyd waar ons so bedreig was of word deur die virus, het hulle hierdie lied opgeneem. En vir ons gemeente wil ek net sê, daar is iemand wat in hierdie groep sing, en dit is een van ons personeellede van ons kantoor. So julle sal herken as sy beginne sing. So kom ons luister na hierdie prachtige lied, We Are The World. Baie dankie vriende, baie dankie vir die collectes, die offers wat jy nou
oorbetaal het. Ons waardeer het en ons bid die Heere se seën daarop toe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis moeilike tye. Mense verloor salarisse. Mense verloor percentage van salarisse. Daar's ander mense wat werk verloor. Daar's klomp mense wat net nie meer inkomste het nie. Wanneer ons nou 'n offer bring, dan dink ons spesifiek aan sulke mense. Maar ons harte is ook gevul met dankbaarheid. Want daar is ook ander wat nog volle salarisse ontvang en wat nog 'n inkomste het. So wanneer ons vandag hierdie offers bring, Here, dan kom het uit die diepte van ons hart. Spring hierdie offers om te sê baie, baie dankie dat U nog nie die eindvlekkie oor ons lewens geplaas het nie. En al is ons vastgevang in kettings, weet ons, midde in die storms en in die belly of the beast, was U nog altyd daar. Kom seën nou hierdie offers en gebruik dit tot uitbreiding van die koninkryk hier op aarde. Ek bid dit in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Vriende, kom ons antwoord nou op die woord van die Here deur ons slotlied saam te sing. How great are you, Lord? Is eintlik sommer so in soos wat Jona ook gedoen het, toe Jona uitvind, hy lewe, hy is nie dood nie, hy is op vaste grond. Toe kon hy nie anders as om die Here te loof en te prys in die laaste verse nie. En daarom kom ons sing dit ook vanuit ons omstandighede. Ja, al is die kettings nog rondom ons, kom ons sing. How great are you, Lord? Vriende, ons het aan die einde van hierdie diens gekom. En net so een afkondigingkie, nadat ek die seën uitgespreek het, moenie die televisies afsit nie, moenie jou foon afsit nie. Daar is nog so klein video wat speel, ons wil graag hê, jy moet na die testimony kyk van die werk van Imago Dei. Baie dankie. Ontvang nou die seën van die Here.
mag Godse vrede met u wees. Mag dan nou die genade van onze Heere Jezus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Geest met u wees en bly van nou af totdat Jezus weer terugkomt. Amen.